Hoe lyk dit? My appel. Hoor so, jy. Jy is hard. Jy is my eerste en my derde. Maar die eerste. Nee? Die tweede. Jy is my tweede. My tweede pel, wat jy is. Maar onthou, jy is my cool dude. Jy. Jy bly by Yster jong. Kry vir jou, jy kry dit môre. Jy kry hierdie videoclip, as ek nou nie vir jou kan stuur nie, weet ek nie waar dit is nie. Maar wat ek probeer vir jou sê, wat jy cool is. Jy is my. My laaste tweede pel, wat jy cool is. Ek dink jy moet ook doen wat ek nou gedoen het hierso. So jy is my eerste twee. Jy is my cool pel. Maar onthou, ons is pelle, ne? Ek like jou. Jy is my liefste pel. Soede. Coole petje, ma. En praat ons weer later. Sjap. My Yster. Lekker dag. Kijk, praat weer. Cheers.